Ek wil julle graag voorstel aan kaptein Peer van Niekerk. Die kaptein is 'n afgetrede speurder en het dosyne moorde opgelos en ons gaan saamwerk aan hierdie ongelukkige saak. Dink jy julle het 'n reeks moordenaar op hande? Daar was 2 moorde gepleeg en kan met mekaar verband hou. Albei was aktrises wat deel was van 'n rolprent wat pas verfilm was. Ons word bygestaan deur die skrywer van die film se draaiboek, Ann Smith. Aangenaam kaptein. Jy is daarom nie heeltemal 'n vreemdeling vir my nie. Sy was beslis 'n moeilike enetjie mens. 'N regte diva. So bipolaar soos kan kom. Almal het 'n probleem met haar gehad. Sy het hom 'n klap gegee net voordat sy daar uitgestorm het. Ag nee, shit man. Hou jou in, Marie. Wat meneer Hatton besiel het om haar die rol te gee? Goeiemôre, kaptein. Ek is sergeant Philip Jacobs. As ek eerlik kan wees, kaptein, dink ek dat al steeds en akteurs en cruisers se lewens gevaar is. Ons gestaan nog aan hulle. Dis by die deur oop breek. 'n Lelike krakmerk in sy dek gehad. Daar het wel 'n kar buite gestop. Ai, die raai vir Rafael Rupert. Ons weet nie was vuilspel by betrokke. Hy beslis 'n gevaarlike kant aan sy persoonlikheid. Maar ek ondadelik oor daar is iets fout. Gemoor die kaptein op die sergeant alles vertel. Hy hoort agter tralies vir die res van sy lewe. Shit, hier is 'n gemors. Hierdie storie begin aan tyd terug, kaptein. Dis nou 2 aande na mekaar. Hierdie bliksemse lockdown wat mense so toegesluit hou, moet nou donder sien kry.